Baie welkom by hierdie luistermeditasie vir Koninkrykstyd. Ons gaan binnekort die kerkseisoen van Advent binne en vir hierdie tyd het ons 'n spesiale Adventboks teen R100 by die kerkkantoor beskikbaar met kersse om weekliks saam met die luistermeditasie aan te steek. Vandag is Dinsdag, 18 November en die skrifgedeelte waar ons by stil staan is 2 Tessalonisense 3 vers 1 tot 5. Ek nooi jou uit om vir 'n oomblik stil te word. Voel hoe jou asem jou anker in hierdie moment, in hierdie plek waar God reeds vir jou wag. Laat die gewoel van die dag vir 'n oomblik lê en laat die Here toe om deur sy sagtheid deur jou te beweeg, soos asem, soos stilte, soos 'n gebed wat lankal in jou woon. Die gedig van Koos van der Merwe, Des nieteenstaande, word ook ons gebed en belydenis vandag. Na die heilige spore soek ek met 'n diep gesig en tog ook met 'n afskeid en 'n ewe diepe vlug. Na die heilige omdraai voel ek 'n diep verlang en tog ook 'n weersin en 'n ewe diep bang. Heel en gebroke, op koers en verdwaal, maar nader en dieper as die ek hier in my, is die des nieteenstaande van die ewige Hy. Amen. 2 Tessalonisense 3 vers 1. Verder broers, bid vir ons, sodat die woord van die Here vinnig mag versprei en oral in ere gehou mag word soos by julle. Bid ook dat ons van verkeerde en slegte mense verlos word, want nie almal is gelowiges nie. Die Here is getrou, hy sal julle versterk en julle van die bose bewaar. Deur die Here het ons vertroue in julle dat julle doen en sal doen wat ons aan julle voorhou. Mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Die Here is getrou. Dis hoe Paulus dit sê, nie as 'n stelling om te verdedig nie, maar as 'n anker. Hy vra bid vir ons. Dis so eenvoudig en tog so heilig, want in elke gebed vir iemand anders word ons herinner, ons is deel van mekaar se reis, deel van God se groter verhaal. Paulus weet van donker dae, van mense wat hom teenstaan, van harte wat moed verloor. En tog, in die middel van dit alles, praat hy van liefde en van volharding. Hy noem dit, mag die Here julle harte rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Dis amper asof hy sê, wanneer jy nie meer weet hoe om te bid nie, kyk na Jesus. Kyk na die manier waarop hy bly liefhet, selfs toe dit alles gekos het. Laat jou hart stadig leer, om weer in daardie rigting te draai, na liefde, na lig, na die geduld van Christus wat jou elke dag dra. Waar in jou lewe het jy nodig om weer te onthou dat die Here getrou is, selfs al voel dinge onseker of stadig? Dink binnend hieroor na.
Is er dalk iemand in jou lewe wat tans op 'n onuitgesproke manier vra vir jou gebed? Hoe kan jy dalk in hierdie oomblik aan daardie heilige versoek gehoor gee? In die laaste tyd van stilte wil ek jou uitnooi om hieroor na te dink. As jou hart sou rig op die liefde van God en die volharding van Christus, soos Paulus hier skryf, hoe sou dit jou gebede, jou verhoudings en jou daaglikse ritme verander? Hoe sou dit lyk? Dink hieroor na en praat ook in gebed daaroor met God. Kom ons bid saam. Getroue God, rig my hart op U, op die pad van die liefde, op die volharding van Christus, tot ek rus vind in U vrede. Amen.